Ek sien elke liewe dag sien ek mense staan by die robots. Nie net by die robots nie, maar langs die pad. Mense wat langs die pad bly, want hulle het nie huise nie. Nou vra ek, jy weet, hoeveel vat dit vir enige ou om daar uit te kom? Baie van mense het nie keuses nie. En nie een van ons bly in 'n glaskas nie. So my hart gaan verskriklik uit as ek die mense sien op straat bly. Mense sien met bordjies om hulle nekke wat vra vir werk, wat vra vir kos. Wat as ek vir jou sê, jy het 'n keuse? Wat as ek vir jou sê, jy kan deur slegs 2 ure 'n dag kan jy werk doen en aanlyn 'n inkomste genereer? Wat as ek vir jou sê, jy kan 100% suiwer profijt verdien? Wat as ek vir jou sê, dit vat een keuse om 'n verandering in jou lewe te maak? Wat as ek vir jou sê, jy kry 'n done for you digitale besigheid wat vir jou 'n inkomste kan inbring, wat 24/7 vir jou werk? Mense, daar is nie meer verskonings nie. Ons almal het keuses in die lewe. Die vraag is, kan jy daai keuse neem om jou lewe te verryk en 'n verskil te maak? Want daar is moontlikhede daar buite. Dit werk alreeds vir 59 000 mense. Net so verdien ek met my tweede werk 'n inkomste, 'n ekstra inkomste aanlyn. Maak daai verskil. Maak daai besluit. Verryk jou kinders se lewe. Verander jou situasie, want net jy kan daai besluit neem. Ek wil graag my plan met jou deel, want dit is 'n plan wat werk. Hy's klaar gebeproef. Hy stap vir stap instruksies hoe om die besigheid te doen. My naam is Monica en ek is 'n enkelma van Pretoria. Reply vir my. Ek wil en ek deel daai plan met jou. Ek stuur vir jou 'n PDF en 'n kort video. Ek hoor graag van jou.